Goeiemôre, dit is die 18de Oktober woensdag en wat 'n heerlike somersdag is dit nie na die lekker reentjie hier in Pretoria nie. Ek hoop dit gaan ook daar by jou reën en dat jou plante en al jou saad wat jy gesaai het met jou grond, in jou grond en met jou mielies en jou oeste, ek bid dat daar groot seën daarop sal wees. Nou ja, ek wil vandag met jou praat oor 'n ander groot seën en dit is die seën van God Jesus Christus. Ek is baie opgewonde as ek rond praat, want hy is die sleutel van die lewe. En kom ons begin bietjie by sy begin. God het 'n plan gehad met Jesus. Hy het Jesus aarde toe gestuur. Hy het regtig alles gedoen om ons te red. Van die begin af was God se plan om ons te red van hierdie aarde. En die enigste manier om ons te red is om sy seun te stuur, om mens te word, om te kom lewe en dan uiteindelik te sterf aan 'n kruis. En dan baie interessant, in die begin, ek wil dit net vir jou lees, toe ek het vanoggend lees, toe gryp dit my hart. Ek wil vir jou lees uit Matteus 1 vers 23. En kyk, die maagd sal swanger word. Die maagd, dit klink dan snaaks, dat die maagd wat swanger geword het, dit maak nie eintlik sin nie. Want 'n maagd kan nie swanger word nie. Ek bedoel, jy is dan seker dat, ek bedoel, dat hierdie maagd kan nie swanger word nie. Nou, wat ons hierdeur sê, is dat, en dan sê, en hulle sal hom Imanuel noem. Imanuel, julle sal hom Imanuel noem. Interessant, ne? Imanuel beteken God met ons. Interessant, daai ons, wat beteken dit? Dis oor ons geprofeteer, dat Imanuel sal met ons wees. As hy hier kom, gaan hy redding bring, hy gaan verlossing bring, hy gaan genesing bring, hy gaan hoop bring. Al wat ek en jy elke dag moet sê, is dankie vir Imanuel, vir Jesus Christus, wat by ons uitgekom het. En dan sê hy, hy sal genoem word God met ons. Is dit nie wonderlik, dat Jesus van daai oomblik af, toe hy gebore was, en nadat hy gesterf het, uiteindelik, dan sê hy, ek sê julle nie wees laat nie, ek sê julle nie alleen laat nie, ek is Imanuel, God met ons. Ek wil gou 'n bietjie vir jou verder lees, en dan lees ek hier vanoggend uit Matteus 2 vers 13, kom ons gaan hier van vers 14 af, en hy het opgestaan en die kindjie na sy moeder in die nag geneem Egypte toe. Hulle moes vlug Egypte toe. Onthou jy, waarna toe? Egypte toe. Van waar af Israel? Vlug hulle Egypte toe. Waar is Egypte? Egypte is in Afrika. Nou, baie interessant, het jy geweet dat Afrika was 'n veilige plek vir Jesus? Jy is heeltemal reg, meneer en mevrou. Dit beteken dat daar waar hy was, was hy nie veilig nie. Hoekom het hulle Egypte toe gaan? God het 'n plan nog steeds met Afrika, want Jesus is in Egypte was hy welkom en hy was veilig. En hulle het hom gevat Egypte toe en dan sê hy hierso, en hy was daar tot die dood van Herodes. Hy sê, so dat die woord vervul kan word wat die Here gesê het, uit Egypte het ek my seun geroep. Egypte, Afrika, is interessant. Het jy geweet, later sal jy sien, dat toe Jesus, hierdie was Jesus se eerste trippie, was Afrika toe, en Afrika was hy welkom. Het jy geweet, Jesus se laaste trippie was die pad na die kruis. Onthou jy, daai Via Dolorosa, die kruis, die lydingsweg, daar het 'n man van Afrika, Simon van Sirene, het sy kruis kom dra. Hy, met sy eerste trippie, met sy laaste trippie, was Afrika betrokke. Dis hoekom ek in Afrika glo. Al maak dit nie vir jou sin wat ek sê nie. God het nie Afrika vergeet nie. Want Jesus kom uit Egypte uit, waar hy veilig was. En uiteindelik kom 'n man van Afrika hom ook help. Dis nogal iets vir die hart vandag. Maar wat belangrik is, ek kom met daai woord Imanuel, God met ons. Die Here is met ons. Elke dag daar waar ons staan, daar waar ons sit, weet net dat die Here is by jou. Al kom daar 1000 teen jou, al is daar honderde dinge wat teen jou kom en jy voel, dis die einde. Dis nie die einde nie. God is met jou. Ek gee jou vandag hierdie belofte van die woord, dat die Here is met jou. Ek is so bly daaroor. Dankie Jesus, dat jy met ons is elke dag. Waar ons sit, waar ons staan, waar ons partykeer benoud is, het jy vir ons 'n belofte gegee, jy is met ons. Kan ek vir jou bid vandag? Here, baie dankie dat jy woord is, jy naam is Imanuel, God met ons. Dankie Here, dat Imanuel by ons is, tot aan die einde van ons lewe. Ons loof en prys die naam. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê, mag jy weet dat jou beste is nog op pad, en dat Jesus jou baie lief het. Tot ziens, tot die volgende keer.